Oudtshoorn is vandag byna tot stilstand gebring tydens die opening van die 20ste KKNK. En die organiseerders het vanjaar weer hulle beste voet voorgesit. Duisende feesgangers het reeds van vroegdag af op verskeie van die kuierkole toegesak. Nagenoeg 200 000 feesgangers word in Oudtshoorn verwag. Man, dit is 'n baie, baie groot spyskaart. Dit maak nou nie saak wat jou smaak is nie, of jy nou van musiek op 'n verhoog hou, daar is van dit vir jou. Of jy nou van ernstige teater hou, daar is lekker stewige dramas vir jou om te gaan kyk. Daar's ook lekker lag komedies. Daar is ernstige debatte wat gevoer kan word en daar gaan heerlik gekuier word. Mense het soos ouder gewoonte van heinde en ver gekom en daar is weer geen gebrek aan vermaak vir oud en jonk nie. Man, is altyd lekker. Dit is nie ons eerste keer wat ons hier is nie, maar ons geniet dit elke keer, hoor. Elke jaar is fantasties en die weer is so goed ook. Ons is elke jaar by die fees, want dit is net lekker hierso, lekker mense en klomp stalletjies. Vrouens stel meer belang in die stalletjies, maar ek is meer op die musiek ingestel. Cheers, kerel, cheers! Die atmosfeer is so lekker hier. Ek kan nie help om self gees te vang nie. En die beste van alles is, die feestelikheid duur tot volgende Saterdag voort. Bus Bojang, Enies, Oudtshoorn.